Om te konsentreer is soos 'n spier wat jy moet oefen. As ek en jy voortdurend toegee aan afleidings, dan verswak ons daai konsentrasiespier. En in vandag se wêreld is dit asof ons regtig bang is. Ons is bang vir verveling. As daar net 'n gaping is, as jy wag in 'n tou of jy sit in die verkeer of selfs 'n 30 sekonde breek, dan gryp ons na ons fone. En hierdie konstante dopamienafskeiding leer jou brein om die heeltyd iets nuuts te verwag. En dit maak dit moeiliker om vir langer tye dan te fokus op een taak. Maar as jy diep werk wil doen, dan moet jy jou brein leer om verveeldheid te kan hanteer, sonder om daarvan die heeltyd te probeer ontsnap. Die doel is nie om verveling uit te skakel nie, maar eenvoudig om daarmee te sit, om dit te verduur, om eintlik maar gemaklik te wees om bietjie verveeld te wees. Dissiplineer bietjie jouself. Moenie dadelik jou foon gryp nie. Deur daai drang te weerstaan om elke keer jou nuuskierigheid of jou lus vir stimulasie te bevredig, herbedraad jy jou brein om stilte en eentonigheid te aanvaar.